Okay, en dan ons praat ook 'n bietjie oor, ek sien daar is 'n show wat nou afkom in July maand en vertel 'n bietjie vir ons van die show en die doel daarvan. Ons hoor hier dit van Langebaan, van groot kunstenaars van die geestelike lewe Langebaan toe kom nie. Ek meen, Amazing. my man is 'n Dumisani fan, like ons weet dit, en dit is een van die grootste artists van gospel artists. En ek sê vir hom, kom ons doen dit. Like, ek weet dit gaan 'n sukses wees. Ek doen dit nie net vir die geld, vir die klap, maar ek doen dit ook om die geestelike lewe te groei in Langebaan. En dit is die doel van dit. Dit is om my klub te help en die geestelike lewe in Langebaan te improve basically en om Pinkster Langebaan toe te bring. 'Cause ons travel so ver. Vra vir hom, ons gaan Kaap toe net vir shows gaan kyk. Ons moet Vredenburg toe gaan net om daai Pinkster shows te hê, maar hoekom kan ons dit in Langebaan toe bring nie? Ons het mense in Langebaan en ons het die Here nodig in Langebaan sodat ons die Here se naam groot kan maak hier in Langebaan. Kosbaar. Yes, so dit is die idee van alles. Maar hoeveel is die kaartjies? Mense, asseblief, koop julle kaartjies. So die kaartjies is R120 en jy kry die kaartjies op Quicket en dan vir die kinders is dit van 12 jaar en jonger is dit R60. Ons gaan nie deur fooie vra nie, so ons wil al die kaartjies online verkoop. As die mense nie weet, hulle is meer as welkom vir ons te kontak en ons nommers by enige een. Ek meen, ek is die hele Facebook vol. Ek is die hele, ja, my hele details is Ja, op is op die Facebook. socials, Yes. So hulle is meer as welkom om enige tyd vir my 'n boodskap te stuur en ek sal vir die persoon help. En wat ons nou met paar van die mense gedoen het, is ons koop die kaartjies en dan stuur hulle dan die geld vir ons. Net om makliker die Om te proses te help, maak. Okay. Dan stuur ons net hulle kaartjies vir hulle mos. Ja, maar ek dink nou aan ons ouer gaans wat ons Yes.